Goeiedag, het is mij lekker om zo die eerste keer dat ik met u op die manier mag praten in 2021, dat ik kan doen. En het kostbaar om te doen uit een baie besondere psalm, psalm 139, wat voor ons om verskeie redes bekend is, maar ik wil graag juist als klaar daar oor gepraat, dat jy sal tyd maak om dit te gaan lees. Ek gaan net grepe uit die psalm uit lees. Ek begin graag by die eerste deel van psalm 139 en dan so later aan weer ook een greep. Goed, hy begin so, dus op psalm van David, koorleier is een lied. Dan staan die Heere, u sien dwars deur my, u ken my, of ek sit en of ek opstaan, u weet het. U ken my gedagtes nog voordat hulle by my opkom, of ek reis en of ek oorblij, u bepaal het. U is met al my paaie goed bekend. Dat is nog geen woord op mijn tong nie, of u Heere weet wat het gaan wees. U omsluit mij van alle kanten, u neem mij in besit. Die wete oorweldig mij, dis te hoog vir my begrip. Waarin zou ik gaan om aan u geest te ontvlug? Waarin zou ik vlug om aan u teenwoordigheid te ontkom? Maar sê, dat is geen plek waarin ik kan vlug, of in die Heere een weg te vlug, soos Adam en Eva ook probeer het. Dan sê vers 13, u het mij gevormd. Mij aan elkaar geweef in die skoot van mijn moeder. Ik wil u loof, want u het mij op een wonderbaarlijke wijze geskep. Wat u gedoen het, vervul mij met verwondering. U het mij al gezien toen ik nog ongeboren was. Al mijn levensdae was in uw boek opgeschreven, nog voordat ik geboren is. Hoe wonderlijk is uw gedachtes voor mij, uw God. Hoe machtig, hulle allemaal. Ik ben net zo tot daar vir jou lees in die Bijbel. Psalm 139. Nou, hierdie psalm praat oor die diepste wese van een mens. Daarom is het eindelijk in een sin, soos iemand gesê het, heilige grond, waar ons beweeg, as ons hier oor praat. Nou, ek wil eerstens sê, wat kostbaar is, aan een kant word oor die wonder van God, sy intieme betrokkenheid by ons gepraat, en aan die andere kant word hier ook gepraat oor die wonder van menswees. As hulle dink, as die psalmdigter dink oor die wonder van God, wat by ons betrokken is, dan wil hy God net eer. Ek wil net die Heere eer met as hulle mis. As hy dink aan die wonder van menswees, dan sê, joh, ek is die behoefte om net getrouw en loyaal aan die God te bly. Elke oomblik van my leven. Nou die wonder van God se alomteenwoordigheid en sy alwetendheid, word vooral in die eerste 12 verse van ons baie mooi beklemtoon. Net so ietsie vir jou daar oor uitlig uit enkele van die verse. Vers 1 praat, dan sê, u onderzoek my, en u ken my. Dis Godse betrokkenheid. Verder staan daar, dit is waarvan alle acties natuurlijk, my gedagtes, van ver af verstaan u wat ek in gedagte het, sê een vertaling, van ver af verstaan u wat ek in gedagte het. So selfs my gedagtes is by God nie onbekend nie. Dan staan daar oor sy omswervinge waar hy rondgaan, u het het afgemeet. So die Heer is bekend met daar waar ek beweeg, wil hy sê. Dan sê hy oor sy woorde, u ken dit volledig. Die Heer weet vooruit wat ek gaan sê, selfs al is dit nog een gedagte. Ons gaan nou sê, hoekom dit so gebeur. Een baie mooi deel is ook, soos die nieuwe 2020 vertaling dit vertaal, vers 5b, u plaas u handpalms op my. Yes, dit is fantastisch. Dit is enig soos een pa met sy kind maak. As sy kind banger is, sit hy sy hand op sy kind neer, en sê, moet nie waar die pa is hier so. Ah, ze is alright. Ek gaan jou beskerm. Ek gaan vir jou versorg. Hy sit sy handpalms op my. Soos 'n klein kind. Nou, hierdie kostbaar dat hierdie eerste 6 verse, as hy praat oor die Heere, sy betrokkenheid by ons leven, dan word die werkwoorde in die teenwoordige vorm gebruik. Dis iets wat hy sê, door die tyd in Israelse geskiedenis, die Heere die woestijn gevat en geleid nie, en hy sê, nou, vandag, hierdie Sondag, waar jy ook al beweeg, is God teenwoordig, alwetend, doenend, by jou, waar jy ook al is, hoe jy ook al voel, wat jy ook al mag denk. Elke oomblik van elke dag van jou leven is God daar en is hy betrokken. Jy kan nie soos Adam en Eva probeer het vir hom wegvlug en gaan wegkrijg, as jy een katse kan is, dat jy dit kan doen nie, want hy is ooral altyd teenwoordig, jy kan nergens van hem wegkom nie. Nou, dit is natuurlijk vir sommige mense verskrikking. Die ons die skewe goed doen, hulle is bitter bang om te weet, God is ooral. Maar die wat samen die Heere lief, jy is vir ons, is dit een vertroostende gedachte, dat hy by ons is. Dat hy nader aan ons is, as wat ons ooit so kon dink.
Die alomteenwoordigheid is vir ons iets kosbaars, om dit te kan onthou. God is daar, en hy is wetend. Hy weet van alles wat in my gebeur. En hy is doenend ook aanwezig in my lewe elke dag. Nou, die psalm sê ook, dit strek nie net vir nou, vir 2021, dit het begin voor jou geboorte al, toe was God al betrokke, uit jou aan mekaar geweef, sê die 83 vertaling, in jou moeders skoot. So van nou af, tot in ewigheid, is die Here altyd betrokke by ons lewens, elke oomblik van elke dag. Vers 16 praat iets van die boek, dat die Here skryf in die boek. So die psalm wil ook sê, my lewe is soos 'n boek, wat geskrywe word, ek skrywe, en God skrywe, en waar ek droog maak en verkeerd skrywe, met hoe ek praat, hoe ek dink, hoe ek doen, is die groot redakteur, die Here daar aanwezig. En hy kan een nieuwe paragraafie skrywe in my levensboek, waar hy dit korrigeer, waar ek droog gemaakt het, dit op een mooie manier inkleer, dat die levensboek op die oeind een pracht verhaal vertel. In al die dinge, wil die psalm sê, staan God se eer van eerste, en dan kom ook my loyaliteit teenoor die Here baie duidelik na vore. Goed, ek wil eerst dan net ietsie sê oor die boodskap van Psalm 139. Wat moet ons vandag hier uithaal? Die eerste ding, en dis vir my die thema, dis dat God ons ken. Maar nou moet jy ken ook verstaan soos dit in die oorspronklike taal bedoel word. Ken beteken nie, ek ken vir Cyril Ramaphosa, want ek lees van hom en ek kyk op die TV van hom, maar ek het nog nooit met hom gepraat, ek het die verhouding met hom nie. Ken is amper soos in die huwelik. Dis wat hy die woordjie wil sê. Om mekaar intiem te leer ken. Om eintlik een te word. Dis wat ken nie beteken. So as hier staan, die feit dat God my ken, beteken het die feit dat God in 'n intieme verhouding met my lewe, waar ons eintlik een word, daarom weet hy wat ek dink, want hy is een in my gedagtes. Daarom is hy elke oomblik wat hy by my is, en met my in hierdie intieme verhouding lewe, wanneer ek in 'n krisis kom, is sy krag onmiddellik tot my beskikking om my deur die krisis te vat. Ek en God is in 'n intieme verhouding. Dis my die kern en die kosbaarheid van hierdie Psalm 139. Dis my die vertroostende gedagte, dat dit alles kan reg loop in my lewe, omdat ek en die Here mekaar ken, omdat hy my ken. Dit beteken vir my geweldig baie. Weet jy, ek onthou toe ek een seun was op skool, het ons partytjies ek een skooldanspartytjies gehad. Nou kyk, toe was dans eintlik nog sonde daai jare, nee. Maar goed, dan altyd is ons daar so ding toe gegaan het, en jy kom nou terug, my pa was een baie godsdienstige ou. Dat hy van ons gevra, nou sê vir my, kon jy die Here saamvat soen toe? En as ek sê, ja pa, dat sê, okay, dan kan jy weer na so partytjie toe gaan. En ek sê, pa, ek denk, hier is een aand onthuis gewees daar. Dan sê ek my sê, oh, dat verkeerde partytjie, dan kan jy nie gaan nie. Nou, dit was ons paas een mooie bedoeling om vir ons te help kies. Maar denk jy, jy kan na enige plek toe gaan waar die Here nie is, jy gaan lekker uitgevang word daarmee, want hy is ooral. Dis die ek wat hom saamvat, dis hy wat daar is waar ek is, in die sin omdat hy my ken. In my wese een met my geword het, is hy ooral waar ek is, whether you like it or not, hy is daar. Maar dit bleef in my vertroostend, dat hy daar is om my te beskerm, my te versorg, my te bewaak. Hy ken my, hy is by my, elke oomblik. Dis vir my een vertroostende gedagte. Vir alles ek 2021 een gedagte het, met al die onsekerhede van hierdie jaar, met die coronavirus wat ons nog steeds met ons het, ons het so gehoop, ons kan die jaar al beplan, maar jy kan niks beplan nie. Mense wil trou, maar die datums moet geskuif word. Dat is mense wat graag hulle kindertjies wil doop, maar hulle weet nie wanneer nie. So, dis vir ons een baie moeilike en onseker jaar. En in hierdie jaar, met al sy onsekerhede, om te weet, God ken my. God is teenwoordig in elke oomblik van elke dag van hierdie jaar. Dis vir gelowiges vertroostend. Dit help my om te weet, in elke lewenssituasie is die Here by my, wat ook al met my gebeur. Hy is daar. Nou, ek wil eintlik vir jou sê, al die onsekerhede van hierdie, ons weet, is nog eens doodseker wanneer die skole begin nie, hopelik die 15 februari, maar al die onsekerhede, die onsekerhede rondom jou werk, rondom die sekuriteit van 'n inkomste, rondom jou gezondheid, al die onsekerhede, wat ons jaar vir ons die mekaar krap,
Jy kan of laat corona vir jou of COVID-19 vir jou angst en vrees laat verval. Of jy kan gaan kyk na die sekerhede waarvan Psalm 139 vir ons wil verseker. En dit begin by, Here, U ken my. Ek en U is intiem in 'n verhouding. En daai wete bring 'n klomp sekerhede. Wat ook al die jaar kan gebeur, hy is daar. En die fantastiese wat elke gelowige al beleef het, as jy het nog nie beleef het om jy vraag, Here, maak my oë oop dat ek het sien, is dat God ons voorberei vir situasies wat nog kom. Dit het ek in my lewe hele paar keer al beleef, dat ek in 'n situasie kom en het kan hanteer en besef ek, hoe daar die Here al begin om my voor te berei daarvoor. En hy weet van die situasies waarin ek en jy in 2021 gaan kom, en hy wil ons voorberei daarvoor, om dit te kan hanteer wanneer dit kom. En as dit kom, dan is hy daar, een met my, om met sy krag, die opstandingskrag van Jesus Christus, vir my deur dit te vat, en te help om dit te kan hanteer. Jo, wat meer kan ek vandag vir jou sê, as Here, U ken my. Ek en U is een. Elke oomblik van elke dag is U by my. Kragtig, die almagtige God. Die een wat alomteenwoordig is. Ek kan nooit van hom gaan wegkruip nie. Hy is daar. Die alwetende, hy weet wat ek dink, hy weet hoe ek voel, hy weet wat gaan gebeur, en hy is besig om my voor te berei daarvoor. Dis die God, wat ek en jou bid. Eerst is hom lekker om so God te mag gaan bid. Ek wil saam met jou dan bid, en vir die Here baie dankie sê, vir wie en wat hy vir ons is. Kom ons bid saam. Dankie, Hemelse Vader, vir die troosboodskap vandag van Psalm 139. Dankie, dat u vir my ken, dat U intiem met my meelewe elke tree van elke dag. Dankie Here vir die rustigheid wat dit tussen al die onsekerheid van 2021 indra, hierdie wete, U ken my. U sorg vir ons, Here, baie dankie vir die teenmiddels wat ontwikkel word teen die coronavirus. Ons wil bid dat U dit mag seën en hierdie virus van ons af mag wegweer deur dit. Dankie Here vir wonderlike reëns, dat die rivier in ons dorp so breed loop soos ek hom nog nie gesien het nie. Baie dankie daarvoor. Dis so lekker om 'n kind van U te wees en te weet ek word deur U versorg, Here. Dankie daarvoor. Daarom het ek vrymoedigheid saam met my broers en susters om ook vir U te vra om hulle te troos wat worstel met die negatiewe dinge en die verliese wat meegebring word deur die COVID-19 virus. Ag Here, laat hulle asseblief U teenwoordigheid en die versorging ervaar. En waar U dit goed dink, bring asseblief genesing, bring moed, bring hoop, bring vertroue in U. Ons vra dit alles nou, in die naam van Jesus ons Koning. Amen. Mag jy 'n baie lekker dag hê, en mag 2021 vir jou vol van die Here se wonderlike seëninge wees. Tot ons weer praat.